Baie goeie naand alle luisteraars daar buite in verskillende gemeenskappe. My naam is Larry Hemne. Gemeenskapaktivis hier in 50 hektaar Blousekop Plankeni. Ek dink ek het vroeër vanmiddag genoem, ons sit met 'n water projek. Ons kry water uit die rivier uit. Die projek is 'n 26 miljoen rand se projek. Ons het baie lank gebeklei vir hierdie projek. Die projek is gegee vir 'n man met die naam van Casey Kasimpingwe of iets soos, hy is van Kakamas. Nietemin het die man hanteer ons asof ons gemors is. Hy het al 'n 10.4 miljoen rand gekry. Nog niks uit die establishment nie. Hy wil hê ons moet net 'n 1400 bakkie uit 'n 1400 bakkie werk. Die manier hoe hy kom in ons gemeenskap. Ons het gebeklei vir die waterprojek. Hy kom hier, hy wil vir ons rondsit van hoe hy wil hê die goede moet geskied. Maar die goede wat hy doen is net korrup. Ek dink die man kom hier met bende. Hulle wil ons manipuleer. Die man lieg. Hy jok. Hy jok oor site establishment. Hy het nog nooit 'n site geestablish nie. Hy sit met die helfte van die projek se geld sit hy met in sy midde. Nou ons hoor die Casey man doen die goed oral. Ek moet nou bang wees om daar waar hy wil hê die site establishment moet wees, van hy beweeg met bende. So dit beteken my lewe is in gevaar. So as die CLO van die projek en as die leier wat gebeklei het vir die watergeriewe, my naam is Larry Hemne en ek verteenwoordig die ANC in die gemeenskap. So ek wil die ANC, ek wil die comrades vra en dan wil ek die departemente vra van die man Casey, hy vrees nie die ANC nie, nee. Hy sê hy luister niemand nie, hy vrees nie David Kazi nie, hy vrees nie die mayor van Keimoes, Marcel Matthys, hy vrees nie die direkteure nie. Hy kom hier en met 'n 26 miljoen rand projek, daar saai hy twee drag in die gemeenskap, dan kom speel hy sy mafia manier van dinge doen, dan wil hy ons dreig sodat hy die geld van die gemeenskap kom vat. Hy sê die government skuld hom te veel. Hy maak en doen net wat hy wil. So ek wil vir julle daar buite vra in die departement om die ding, die misdaad hok te slaan. Van hoe kry die manne 10.4 miljoen rand en dan werk die ingenieurs, das is Stabilis Company, Quentin Cefus. Hy dek die man se doen en late om te sê ons het nie 'n site nodig nie, ons het nie 'n kantoor nodig nie, daar hoef nie om safety regulations geïmplementeer te word nie. Daar hoef nie om toolbox talks of safety talks te wees nie. Ons moet nou uit 'n stukkende 1400 bakkie uit werk nadat die mense wat hy bring bende is vir ons kom hier in gebied. Ek wil vra, waar is die geregtigheid aan ons taxgelde van ons dienslewering? Die man Casey kry alles reg en almal moet bang wees vir hom. Nou ek bang nie vir jou nie, Casey. Ek vrees die Here. Ek kom van bende, maar ek dien vandag die Here. Ek is 'n welverdiende sondaar, gered deur die genade aan van die Here. Maar vir jou gaan ek nie vrees nie. Sy gaan ons 'n goeie reg kom doen. Sy gaan die goeie kom doen soos wat die gemeenskap vir jou sê hoe die goeie gedoen moet word. Nie wat sy wil kom doen nie, meneer Casey Goeterse nie. Van sy is 'n man wat skelm is. Sy het ons oor en oor gewys, sy skelm. Ek, Larry Hemne, sê jou alle aksies van jou is skelm. En jou manier van bende wil gaan haal om my te vermoor. Ek wil vir die intelligensie daar buite sê, die man moet geondersoek word, van die man wil my vermoor omdat ek opstaan vir my gemeenskap nadat ek die waterprojek gebeklei het en gebring het. Nou is dit in sy hande en hy's hier. Hy sê hy kom collect skuld. Hy bang nie die ANC nie, hy bang nie die departemente nie, hy bang nie ons gemeenskap nie, van hy is in regeer. Hy sê hy maak met ons net wat hy wil. So ek wil vir julle vra daar buite, wees versigtig vir die Mr. Casey man. Wees baie versigtig vir hom. Hy's baie gevaarlik. Hy is soos 'n maffia. Hy manipuleer mense en hy hit en gebied. Mense, laat ons opstaan teen mense soos hom. Mense, hy dreig mense en hy wil ons seermaak. Hy het 'n pakkie vol gangsters gehuur om vir my om die lewe te bring. 'n Man wat God vrees, 'n man wat beklei vir geregtigheid. Ek wil hoor by die gemeenskappe, hoe maak ons met die man wat die staat se geld opeet en die mense bedrieg deur 'n waterprojek? Dit is wat ek wil sê. Casey, sy gaan nie die goede kom doen nie. En as ek môre moet praat, dan gaan ek name noem, Casey. Maar sy gaan nie die goede reg kry nie. Baie dankie, gemeenskap. 'n Soete nagrus vir julle. 'n Soet nagrus vir julle. En ek hoop net die beste in julle gemeenskappe. Maar manne soos Casey, hy hoort nie in ons gemeenskappe nie. Nee, hy kom daar van Wamboland. Dan kom hy hier in die Noord-Kaap en dan kom speel hy maffia van hy se diamante man met sy Errol ou saam. Daar's 'n Errol man saam met hom en daar's 'n Joe man saam met hom. Maar hulle is hier om vir ons mense net te kom leed aan doen. Baie baie dankie, gemeenskap. Julle die departemente, gryp in. Môre sê hulle is die ANC wat die nonsens aanvang. Maar die ANC is nie Casey nie. Nee, die ANC is nie Joe nie en die ANC is nie Errol nie. Nee, die ANC is 'n organisation waar daar verskillende rolspelers in is. So alle gesonde rolspelers, kom ons gryp in, my leiersman. Laat manne soos Casey wat ons se naam laat sleg lyk, dat hulle uit ons gemeenskappe uit. Baie baie dankie.